In 'n skokkende onthulling het City Power ryk inwoners van Johannesburg se gegoede voorstede by diefstal van elektrisiteit betrek. Die onwettige kragverbindings wat duisende kilowatt van die netwerk gesteel het, het gelei tot groot finansiële verliese vir City Power. Volgens City Power het die skuldiges gesofistikeerde metodes gebruik om elektrisiteitsmeters te omseil en sodoende het hulle vir maande lank gratis krag bekom. Die gesteelde elektrisiteit het luukse huise, swembaddens en selfs hele besighede van krag voorsien. Die ondersoek wat 'n paar maande gelede begin het, het reeds gelei tot die arrestasie van verskeie individue en die ontkoppeling van talle onwettige aansluitings. City Power het beloof om voort te gaan met die ondersoek en waarsku dat diegene wat betrap word met diefstal van elektrisiteit krimineel aangekla word en swaar boetes in die gesig staar. Ons sal nie elektrisiteit diefstal duld nie, ongeag die individu se sosiale status of rykdom, het 'n woordvoerder van City Power gesê. Ons doen 'n beroep op alle inwoners om elektrisiteit wettig en veilig te gebruik, aangesien elektrisiteitsdiefstal 'n beduidende risiko vir die netwerk en die gemeenskap inhou. Die diefstal van elektrisiteit het nie net 'n finansiële verlies veroorsaak nie, maar hou ook 'n beduidende risiko vir die veiligheid van die netwerk en inwoners in. Onwettige aansluitings kan lei tot elektriese skokke, brande en selfs sterftes. Nou City Power het inwoners aangemoedig om enige verdagte aktiwiteite aan te meld en om wettige en veilige elektrisiteitsverbindings te prioritiseer. Inwoners word aangemoedig om bewus te wees van die waarskuwingstekens van elektrisiteitsdiefstal, insluitend ongewone of buitensporige elektrisiteitsgebruik. Dit kan 'n skielike en onverklaarbare toename in elektrisiteitsverbruik insluit of ongewone gebruikspatrone wat nie ooreenstem met die inwoners se tipiese gewoontes nie. Boonop moet inwoners op die uitkyk wees vir elektrisiteitsmeters wat lyk asof daar gepeter is of ongewone skade aan is, sowel as onwettige aansluitings of bedrading. Onverklaarbare kragonderbrekings of elektriese foute kan ook 'n teken van elektrisiteitsdiefstal wees. Inwoners word aangemoedig om enige verdagte aktiwiteit by City Power se tolvrye nommer of by die Suid-Afrikaanse Polisiediens aan te meld. Deur saam te werk kan ons elektrisiteitsdiefstal voorkom en 'n veilige en betroubare energievoorsiening vir almal verseker. Boonop het City Power planne aangekondig om addisionele maatreëls te implementeer om die diefstal van elektrisiteit te voorkom. Hierdie maatreëls sluit in gereelde meterinspeksies en audits om enige onreëlmatighede of knoeiery op te spoor. Hulle gaan ook slim meters en gevorderde meterinfrastruktuur installeer om elektrisiteitsverbruik meer akkuraat te monitor en enige verdagte aktiwiteit op te spoor. Boonop gaan City Power patrollies en monitering van hoë risiko areas verhoog om die diefstal van elektrisiteit te voorkom en 'n veilige en betroubare energievoorsiening te verseker. Maar nou dat ons weet elektrisiteit word deur ryk mense in gegoede voorstede gesteel in Johannesburg, beteken dit ook dat hulle in ander voorstede, in ander stede en dorpe, sowel as ander voorstede in minder gegoede areas gaan moniteer? Subscribe gerus aan ons kanaal. Ons gaan nog baie gesels op Geselsnet. Ek sien julle in 'n volgende video.